Goeiedag. Ons kykie vir die laaste keer oor ons pad na geluk. En ons tema vir oggend is 'n ruiltransaksie. In Jesaja 61 vers 3 om uit te roep 'n jaar van die welbehae of dan die vreugde van die Here om vir die treurendes te beskik, te voorsien dat aan hulle gegee word. Sy raad verassende tipe ruiltransaksie. Jy kry vreugdeolie vir jou treurigheid en 'n gewaad van lof vir 'n verslaagde gees. En hulle genoem kan word 'n planting van die Here. In Jeremia 8:11 uh, sê die blydskap van die Here is my beskutting. Dit is nie blydskap in die Here nie, dit is God wat bly is oor sy seun Jesus Christus en dat ek suksesvol oorgeplant is by en in hom die stroom van die water wat hy gee waaruit ek drink waar ons nooit weer dor sal kry nie sê Jesaja 52:5 soos die bruidegom bly is oor sy bruid so is hy bly oor jou dit is tragies dat ons alles het en dit dan nie gebruik nie Hebreërs 5:18 sê egter God gee sodat jy jou kan verheug en bly wees en gelukkig vers 19 hy sit hom nie en verkneus en kla en neem aanstoot oor alles rondom hom nie nee hoekom nie luister hierna omdat god hom te besig hou met die vreugde van sy hart dit is jou hart wat moet bly wees spreuke 14c en daar dien onder die ge, die gelag kan die hart pyn ly en die einde van so blydskap oppervlakkig is bekommernis Psalm 16:6 die meetsnore het so 'n oulieflike plekke geval. Nou ek vra, hoe en met wat en wie meet ons? Ons is stilweg verbaas oor die skoonheid skoonheid skone ging met haar mooi glimlag. Wat altyd sê ek het nie verwag om te wen nie. Hoekom neem sê dan deel? Ek vra my net. Meet jy jou aan meneer Spure en meneer persoonlikheid wat met sy wenprys en hulse motorery? Wanneer jy dalk of jy hulle net so 'n bietjie kan haat. Jy draai om voor lelik skief getrek en so 'n armlastige. As ons dink dat dit die proses na ware geluk is, dan moet ons verse 7 en 8 mooi aandag gee. Ek sal die Here loof wat my raad gegee het, omdat die Here aan my regterande is en ek sal nie wandel bankel nie. Dit hou my stand vasdag. Daarom is my hart bly. En my liggaam is ook veilig sê in vers 9. Hoor hier julle, ware gelukkige harte bevorder genesing. Dis as jy gesond. Vers 11. Soos ek altyd versadig van blydskap en vreugde. Blydskap kan saam met 'n klomp anemosies bly inkompeteer en, en steeds ewende wees as jy die beoordelaar is wat jou raad en invloed kry by die regte mense en in die Here se woord en jy ruil des jou as vir sieraad jou treurigheid ruil jy vir blydskap en vreugde 'n planting van die Here jy's nie bly omdat jy gewen het nie nee jy het blydskap as 'n konstante teenwoordigheid en 'n toestand wat onderrig is om onder alle omstandighede tevrede te wees my tekorte en trane en onverstaanbare gebeure kan nie kompeteer met met die alles oorheersende blydskap van my aanbidding die God ons Vader in Christus Jesus nie. Meet jy dalk te veel vandag met wat was en wat verby is? Esra 3:12 kyk wat het hier gebeur in vers 12 en 13 van die oues wat die eerste tempel gesien het, het hartop gehuil toe die van fondamente gelê is terwyl baie oor dieselfde ding het gejuig en blydskap geskree het. As dert in die volke kon die gejuig nie onderskei van die gehuil nie. Ons moet weet hoekom en waarom ons lag en asook hoekom en waarom ons huil. Almal sien dieselfde ding. Want die een klomp lewe terug, hulle ken die ou fondasies, hulle ken die ou Suid-Afrika. Hulle ken die ou manier, hulle verken al die goeds wat verby is en hulle gaan in die chaan alles ongelukkig dieselfde fondamente kyk ander vars o na dit ander denkendes hier het ons se toekoms 'n nuwe tempel julle en hulle lag sleg nê as die onderskeid nie getref kan word van wat is blydskap en wat is treurigheid sleg as jy bly sit met jou uitgebande as terwyl eintlik daar vir jou loflied in 'n gewaad van lof kan wees ons uitdaging. Haak jy vas by wat was en ons sê nou jouself van vandag se blydskap? Tenslotte Suid-Afrika, in jou vorige geheuwelike jou werkplek of kerk, hoekom begin jy nie toe proses om jou blydskap te herwin? Ons mag nie toelaat dat vrees die oorhand kry nie. Daar is mooi plekke en mense en geleenthede om te geniet. Wie leef jou lewe? Jou oortreder moenie uit die graf jou lewe leef nie. Die krag van die Gees is selfbeheersing. Die Heilige Gees stel jou in beheer om volheid en vry te leef. Kan jy met intensie, intentioneel anders dink? Kom ons bid saam. Dankie Vader dat ek deur die Heilige Gees se hulp my gedagtes kan verander. Help my om te bly by die voorskrifte uit die Woord en so verandering in my lewe ervaar. Ek ontvang u vreugdeolie en 'n lofprysang ek verbly my in u. Amen.